My jongste seun het hierdie week besluit hy wil die 4 John Wick films kyk. Ek het so hier en daar stukkies gevang, maar die van die wat dit al gesien het, weet dat dit 'n vreeslike skietery en messtekery en 'n geveg is. En hoe arme John Wick telkens gesteek word met 'n mes en geskiet word, en dan val hy uit 'n gebou uit bo op 'n kar en hy sien net die dak wat so diep ingeduik is, of hy val som op die grond uit 5, 6 verdiepings uit, of hy word geslaan deur 'n klompie mense, en dan staan hy maar weer op en hy gaan vorentoe, en so bly hy net, lyk asof hy net nooit doodgaan of opgee nie. Hy gaan net aan en hy gaan net vorentoe. En dit my laat dink aan Hebreërs 12 vers 4 wat sê, julle het nog nie ten bloede toe weerstand gebied in julle stryd teen die sonde nie. Het ons al waarlik weerstand gebied teen die stryd in my lewe? Miskien het jy 'n verslawende gewoonte en dan sukkel jy om daarvan los te kom. Iemand het eendag vir my gesê dat hy kan nie dink dat hy sy res van sy lewe hierdie ding nooit weer sal doen nie. Toe sê ek vir hom, maar staan net elke dag op en besluit, vandag doen ek dit nie. Vandag gaan ek dit nie doen nie. Vandag gee ek dit op. Here, vandag los ek dit. Moenie dink aan 20 jaar nie. Besluit elke dag, ek gaan weerstand bied teen die sonde in my lewe. Ek gaan weerstand bied teen die dinge wat my terughou, sodat ek nie in volle oorwinning kan leef nie. Kom ons stry ten bloede toe teen die verkeerde dinge in ons lewe. Kom ons stry ten bloede toe teen die sonde in ons lewe. Die Bybel sê ons almal het gesondig en dit ontbreek ons aan die koninkryk van God, die heerlikheid van God. Ons sonde lei tot die dood, sê hy ook. Kom ons werk aan hierdie sonde. Kom ons keer dit nie goed nie, maar ons beveg dit ten bloede toe.